Goedemorgen, gemeente. Ons heet vanmorgen vir dominee Jaap Steenkamp welkom hier zo, wat vir ons die dienst gaan waarnemen. Ons toetrede lied vanmorgen is uit gesang 165 verse 1 en 2. In naam van die almagtige God wat hemel en aarde gemaakt het. Ons Heere Jezus het gesê, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom naar die Vader toe behalwe deur my nie. Gemeente genade, vrede en liefde vir julle van God ons Vader, van Jezus Christus ons Heer, en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons doen nou staande die belydenis van ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe. Ek glo in God, die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees,
gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou saam uit Gesang 245 verse 1 en 2 waarna jy weer kan gaan sit. Die wet dien vir ons as die reël van ons dankbare lewe voor God. Kom ons luister sorgvuldig na die wet. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit slawerny uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin.
op die zevende dag het hy gerus. En daarom het die Heere dit als een gereelde rustdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan zal jy lang blijven wonen in die land waar die Heere jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen een ander gee nie, jy mag nie iemand anders so goed begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie een slaaf of slavin, een bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons bid met gesang 250, verse 1, 2 en 4, dat God se gees ons lei om dankbaar te wees. Ons skriflesing is uit Exodus 32 van vers 30 af en dan Kolossense 2 vers 6 tot 15. Exodus 32 van vers 30 af. Die volgende dag het Moses vir die volk gesê, julle het 'n ernstige sonde gedoen, maar ek klim nou na die Here toe op en miskien kry ek by hom vir julle vergifnis vir julle sonde. Moses het toe na die Here toe teruggegaan en gesê, hierdie volk het 'n ernstige sonde gedoen deur vir hulle 'n god van goud te maak. Vergewe tog hulle sonde, as dit nie kan nie, moet u my naam maar uitvee uit die boek wat u geskrywe het. Maar die Here het hom geantwoord, nee, ek sal hulle wat teen my gesondig het, se name uit my boek uitvee. Gaan lei jy nou die volk na die plek toe waarvan ek met jou gepraat het. My engel sal voor jou uitgaan. Op die dag dat ek rekenskap eis, sal ek die volk straf oor hulle sonde. Die Here het die volk met 'n ramp getref oor die kalf wat Aaron op hulle aandrang gemaak het. En dan Kolossense 2 van vers 6 af. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. In hom gewortel en op hom gebou. Vas in die geloof soos julle geleer is en met dankbaarheid vervul. Pas op, dat niemand julle van hom af wegvoer, deur teorieë en argumente wat misleidend is. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense, op wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus. In hom is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom
deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor elke mag en gesag. Deur julle verbondenheid met hom, is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood, deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak, deurdat aan die kruis te spyker, het hy dit vergoed weggeneem. Hy het elke mag en gesag ontwapen, en hulle in die openbaar vertoon, deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Tot sover uit die woord van die Here. Die woord is heilig en waar. Kom ons bid saam. Ons troue drie-enige God, U is die almagtige Heer van hemel en aarde. U is die Heer wat alles gemaak het en alles ken. U verstaan, U begryp, U het ware insig en kennis. En vanuit die hemel, kyk U neer op ons aardse bestaan. U sien wanneer ons swaar kry en worstel. U sien wanneer ons rebelleer en teen U opstandig is. U sien wanneer ons in opregte geloof probeer optree. En U sien ook wanneer selfsug en eie geregtigheid die oorhand kry. Troue Heer, ten spyte van wat ons is en dit wat ons dink en doen en sê, kom U in liefde en geduld na ons toe. U reik die hand uit, U gryp ons eerste vas, U gee ons die geloof en U vra van ons gehoorsaamheid, nederige dankbaarheid. Sonder U kan ons nie verder nie, Heer. Sonder U kan ons nie lewe nie. Al wil ons graag op eie kragte staat maak. Ons vra daarom, dat U ook in hierdie eredienst teenwoordig sal wees. Ons vra dat elke gelowige vanoggend, 'n boodskap vanuit U woord sal hoor, soos U dit vir ons op die hart wil hê. Mag daar toch niks tussen U en ons staan nie, Heer. Dit bid ons in nederigheid in Christus naam. Amen. Kom ons sing gesang 257, gesang 257. Al drie die strofes daar, O Heer, maak oop my hart se poort, maak my ontvanklik vir U woord. 257, strofe 1, 2 en 3.
Lieve broers en susters in ons Here Jesus Christus, ons kyk vanoggend in die preek na drie vrae. Eerste vraag, wie of wat is die kerk? Tweedens, wat is die doel van die kerk? En dan, wat is die evangelie? Een kerk is nie een gebouw nie. As hier nie mense in hierdie gebouw is nie, dan kan hierdie gebouw een pakkamer wees, of dit kan een saal wees wat vir iets gebruik word. Jy moet onthou, broers en susters, ons voortrekker oors het kerk gehou onder boksuile. Die Bybel sê, die Christene het in diervelle rondgeloop. Hier is een kerkgebouw, maar het is nie kerk nie. Die kerk is mense. Gewone sondaar mense, soos jy en ek. En enigeen is nie kerk nie. Dit het ons hart en duidelik vir mekaar sê. Enigeen wat hier inkom, is nie noodwendig een wat die gawe van die geloof ontvang het deur die Heilige Gees nie. Want om kerk te wees moet jy kan bely en kan sê, Jesus is die Here, dan is jy kerk. En die ander ding wat ons uit ons koppe moet uitkry, dit klink ook vir u baie hard en vreemd. Daar is nie 'n spesifieke kerk nie. Ons is hervormers. Ons verstaan die Bybel op 'n sekere manier. Maar as ons sê net hierdie een kerk, ons trek die strepe so dik, dan sê ons, ons kan besluit waar die Here gewerk het, waar die Here God in sy wysheid besluit het om geloof in 'n ander mens se hart te plaas, en ons mag nie dit doen nie. Die kerk van Christus is nie gebind aan 'n spesifieke naam of 'n spesifieke manier nie. Die kerk van Christus is elke enkele mens op hierdie aarde wat die geloof ontvang het, sodat hy kan sê, maar Jesus is ons Here. Dan is daar kerk. En dan kan ons nou in die tweede en die sewende en twaalfde plek met mekaar begin stry. Hoe maak ons hierdie, hoe verstaan ons hierdie teksgedeelte, en al die ander dingetjies wat daarmee saamgaan. Dan kom al die ander dinge by. Maar eerstens, as jy in Jesus glo dat hy die heiland is, wat gekruisig is, wat begrawe is, wat opgestaan het, dan is jy kerk. Dit is wat die kerk is. Dit is mense wat deur die genade van die Here glo. Nou waar kom dit vandaan? Hoe gebeur dit? Ons het vanoggend eers gelees uit Exodus 32. Exodus 32 kom ooreen met Openbaring 20 vers 15. Jy moet toch by die huis Openbaring 20 gaan lees, die troontoneel daar, die laaste versies. Daar staan baie hard en duidelik. As daar gevind is, dit is nou die dag na die wederkoms, as daar gevind is, dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe opgeskryf staan nie, dan is hy in die vuurpoel gegooi. En as jy in die Bybel gaan kyk, dan is daar omtrent 10 plekke, waar die boek van die lewe geskryf staan. Moses, dis wat ons vanoggend gelees het, Exodus 32, Moses was by Sinaï in die teenwoordigheid van die Here, en hy die boek van die lewe gesien. Koning David skryf daarvan, Paulus skryf daarvan, Petrus skryf daarvan, Johannes het dit gesien, Christus het daarvan gepraat. In die hemel is daar 'n boek, waar elke kind van die Here sy naam ingeskryf staan. Christus sê in Openbaring 2 of 3, hy sê, as ons te veel met die verkeerde goede aanhou, dan kan hy ons name uit die boek uithaal. Maar die punt van die saak is, elkeen wat glo, het geloof ontvang, omdat ons name alreeds in die hemel vastgeskryf staan. Hoe goeie nuus is dit? Dit is waar die kerk begin. Dit is waar die almagtige Here God besluit het, jy en jy en jy sal geloof kry, skryf die naam vas, ons ontvang die geloof,
en dan gaan ons van daar af verder. Broers en susters, geloof is nie een ding wat ons arrogant moet maak nie. Dit is nie een blink baaikie wat ons kan aantrek en waarmee ons te spog loop nie. Want weet u, waar sou ons gewees het as ons nie die geloof ontvang het nie? Waar sou ons gewees het as ons nie deur die geloof die kennis kon oopkry dat ons kan verstaan, maar ons is sondaar mense. Ons kan nie uit ons eie gered word nie. Dit word so makkelijk gesê van buiten die geloofskringe, maar Christen is arrogant, hulle kyk neer op mense. Nee, een gelovige mens is juist die een wat moet nederig wees en wat altyd in groot ootmoedigheid moet kan sê, dis deur genade dat ons is waar ons is. Nou wat is dan die doel van die kerk? As ons sê, die kerk is hierdie versameling mense, reg oor die aarde, reg oor die tyd of deur die tyd, wat is die doel van die mense? Hoekom is jy en ek hier? Kerk is nie een orgaan nie. Ons kom hier in een orgaan by mekaar, ja. Maar weet jy, nou sit een mens saam met een collega by die werk en op een stadium vraag mens jou collega, in watter kerk is jy? Ons sê nie, ek is in daar die kerk daar. Maar het jy al gedink, wat is die sielkundige impak van die vraag en die antwoord? Ek is daar in die kerk. Kerk is nie nou hier nie, as mens so antwoord, dan is kerk iets wat daar op Sondag gebeur. Nou, eredienst, as dit lang vat, is dit 'n uur. 1 uur uit 'n dag uit, is 1 uit 24, dis 1 24ste, nou vat een mens 1 24ste, en jy deel dit deur 7, want daar is 7 dae in die week. 1 gedeeld, 24 gedeeld deur 7, dis 'n pluksyfer. Daai toets dop ons. As ons sê, kerk, is dit wat op 'n Sondag daar vir 'n uur gebeur. Dis nie wat kerk is nie. Kerk is nie iets wat daar ver gebeur nie. Ons is die kerk. Kerk is nou, vandag, hier. As mens by die werk sit, en jy troos 'n collega, wat deur 'n swaar tyd gaan en 'n mens sê vir hom, maar die Bybel sê, en Christus het gesê, en die geloof draai jou so en so, dan is ons kerk. Om Sondag hier by die kerk by mekaar te kom, is net om die petroltank vir die week vol te maak. Kerk is daar, as 'n mens sien, dinge gaan te ver, dat 'n mens intree en opstaan vir dit wat reg en regverdig en billik en geregtig is. Iemand dan vraag maar, wie gee jou die reg? Sê, ons dien een almagtige God, ons moet sy wil leef, ons kan nie onreg en verkeerde dinge toelaat nie. Omdat Jesus ons Here is, moet ons hier op die aarde sorg dat het gaan volgens sy wil, dan is ons kerk. Dan leef ons dit wat ons in die Bybel kry. Broers en susters, die doel van die kerk is om elke dag die evangelie nie net te dra nie, maar dit ook te leef. Dan is ons kerk. Dan kan u bure altyd weet en sê, hierdie ou hier langs aan, jy kan altyd met hom reken, hy is ernstig oor geloofsake, hy kan praat en redeneer oor die saak. Hy is nie skaam om 'n kind van die Here genoem te wees nie. Sy optrede maak my eintlik so bietjie skaam. Laaste saak. Voor ons by die doopsake kom. Wat is die evangelie? Ons sê nou, ons is kerk, ons is geroep om die evangelie te dra, ons deurlik om elke dag uit te leef. Maar wat is hierdie evangelie wat ons moet dra? Paulus skryf vir die Kolossense. Pas op, dat niemand julle van hom af wegvoer deur teorieë en argumente wat misleidend is nie.
In hom is die hele wese van God beliggaam en in die verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Dis die evangelie. Die evangelie is, Jesus is vir ons gekruisig, daar het hy ons gekoop, ons behoort nou aan hom. Nou het ons werk om te doen. Omdat ons vergewe is, kan ons nou met vrymoedigheid staan en elke dag doen, elke dag leef volgens die wil van die almagtige God. Hoe moet u weet, broers en susters, hoe harder en reguiter mens daai pad gaan stap, hoe meer eenkanting gaan u in die lewe kry. Dit is hoe dit werk. Vers 11. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny. Nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus. Dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Die oomblik as geloof in ons begin werk, dan is daar een verandering in een mense hart. Dan leef een mens nie meer in selfsug en haat en vrees en al daar die lelike dinge nie. Dan plaas God van sy kant af die geloof in ons hart en dan het u en ek nou die werk om daar die geloof te versorg, te laat meer word en uit te leef teenoor die hele wereld. Dus hoekom hy daar skryf en hy sê, dit gaan oor die wegneem van die sondige natuur van die mens. Deur die geloof kan ons nou onderskei. Nou kan ons weet, as ek dit doen, dan is het volgens die wil van die Heer. As ek dit doen, dan is het nou maar net my eie wil en my eie selfsug wat daar na vore wil kom. Julle was dood, sê vers 13. Julle is echter levend gemaakt, doordat hy ons sonde vergewe het. Die lewe maak waarvan hulle daar praat, dit is as ons in die geloof leef. Laaste saakie uit hierdie gedeelte uit, vers 14. Hy het die skuldbewys teen ons tot niet gemaak, deur aan die kruis te spyker. Broers en susters, dit moet ons reg verstaan. As ons ons eie lewe vat, ons sit hom neer, en ons vat die 10 gebooie, wat die samenvatting of die korter weergawe van die wil van die Heer is, ons sit het langs mekaar neer, dan is daar net een uitslag aan die einde van ons leven, en dit is skuldig. Dit is wat het is. Ons allemaal, ewe skuldig. En dan, daar die skuldig wees van ons, verdien net een straf. Dit is die straf van die godsverlatenheid, is ook bekend as die hel. Dit is wat vir u en wat ons op kan aanspraak maak in die lewe. Dit is die enigste ding wat ons verdien, uit ons self uit. En toe Jesus aan die kruis gesterf het, het hy die skuld gevat, die skuldbrief, as een mens so daaroor dink, soos hy daar geskryf staan, en hy het homself bo oor dit gekruisig. Met sy bloed het hy die skuldbrief uitgevee. Jy moet altyd onthou, Christusse woorde, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Sy lichaam is gekruisig, sy lichaam is begrawe, wat het van sy siel geword? Ons sê in die geloofsbelijdenis, ek glo in Jesus Christus, wat ter helle neergedaal het, of neergedaal het na die hel. Sy siel is in die graf en in die ewige dood, in die hel in. En God die Vader het om deur die Heilige Gees daar uitgehaal op die sondagoggend. Dit is die evangelie. Omdat dit gebeur het, dat Jesus ons daar vrygekoop het, kan u en ek vir alles kan sien in die lewe. Ons kan die dood in die oog kyk, ons hoef nie bang te wees nie. Die kerk, om alles saam te vat, die kerk is allemaal wat in Jesus glo. Die doel van die kerk is om die draer van die evangelie te wees, nie net op sondag as ons kerk toe gaan nie, elke dag. Die evangelie is die belydenis en die uitleef dat Jesus die Christus is. Ons gaan nou vanoggend 2 kinders doop. Wat beteken dit? Vra jyself net dit, broers en susters, aan wie behoort daai 2 kleintjies wat ons gaan doop? As ons sê, of as die Bybel sê,
Ons name is al reeds in die boek van die lewe opgeskryf. Aan wie behoort die kinders? Hulle behoort aan God. Wat die ouers wel hier doen, is om die kinders te bring en ons merk hulle. Hierdie kinders behoort aan God die Vader deur Christus. Hulle kry Jesus se teken. Deur Christus is hulle sonde ook vergewe. Nou merk ons hulle en die ouers sê, ons sal hulle groot maak vir die Vader in die hemel. Dis waaroor die doop gaan. Kleintjie hoef dit nie nou al te weet nie. Dis die ouers se werk om hulle dit te leer, dat hulle dit kan verstaan. Selfde, vandag is ook nog voorbereidingsdienst, broers en susters, in die week wat voorlê tot en met nagmaal, moet ons onsself gaan afvra, mag ons volgende week aan die nagmaalstafel aansit? Die antwoord is baie maklik. As 'n mens met jou lewe op een of ander manier besig is, om volhardend en moedswillig en aanhoudend teen die wil van die Here op te tree, dan sal jy gestraf word as jy nagmaal gebruik. As iemand daarvoor kans sien om die almagtige God uit te daag, dan mag jy dit maar doen. Maar dis 'n waarskuwing. Moedswillig, aanhoudend, voortdurend teen die wil van die Here optree. Dit is nie as jy kwaad word om met 'n taxi voor jy inry nie. Dis menslik. Dis nie as mens dalk 'n verskil van mekaar het tussen man en vrou of ouer en kind nie. Dit is menslik. Die toets vir die nagmaal is 'n mens bewus daarvan. Agter ons staan Jesus se kruis, voor ons is die wederkoms, ons is op daardie pad. Of is ons hier met sy sake aanhoudend met die verkeerde ding besig? Sodra ons die sonde die stryd aansê, dan moet ons by die nagmaalstafel kom aansit, want ons het dit nodig. Broers en susters, gelowig wees is nie maklik nie, want in ons is daar altyd die stryd, ons het die troos. Die Here God laat nooit sy kinders alleen nie. Mag dit met elkeen van u so wees, dat u nederig trots sal wees, of dat ons nederig trots sal wees, om kerk te wees. Nie kerk so af en toe so bietjie nie. 24 uur van elke dag, van elke maand, van 'n hele jaar. Mag die Here vir u die oë en die oë oopmaak, dat ons kan sien waar ons moet praat, waar ons die evangelie moet leef teenoor iemand wat dit nog nie het of verstaan nie. Mag die Here ons so vertroos en versorg dat ons die geloof bou, dat ons eendag almal voor sy hemeltroon kan staan. Amen. So spreek die Here. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die leer oor die heilige doop word in 3 hoofpunte saamgevat. Die eerste hoofpunt is dat ons en ons kinders van ons eerste lewensoomblik af sondig is, in sonde gebore word en daarom onder die oordeel van God staan, sodat ons nie in sy ryk kan kom nie, tensy ons weer gebore word. Ons onrein en sondige bestaan word aangedui deur die noodsaaklikheid van die doop met water. So word ons deur die doop vermaan om die erns van ons sondigheid te besef, ons voor God te verootmoedig en ons reiniging en verlossing buite onsself te soek. Die tweede hoofpunt is dat die heilige doop aan ons die afwassing van die sondes deur Jesus Christus betuig en beseël. En daarom word ons gedoop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Met die doop in die naam van die Vader betuig en beseël die Vader aan ons dat hy 'n blywende genadeverbond met ons sluit, dat hy ons as sy kinders en erfgename aanneem, en daarom wil hy ons in alles versorg, en die kwaad van ons afweer, of dit vir ons ten goede laat meewerk. Met die doop in die naam van die Seun, beseël die Seun aan ons, dat hy met sy bloed al ons sonde afwas, dat hy ons saam met hom laat sterwe, sodat ons ook saam met hom kan lewe. So word ons van ons sonde bevry, en deur God as vrygespreektes gereken. Met die doop in die naam van die Heilige Gees verseker die Heilige Gees ons deur hierdie heilige sakrament dat hy in ons wil woon en ons tot lede van Christus, van die liggaam van Christus wil maak. Dit doen hy deur tot ons eie te maak wat ons reeds in Christus het, naamlik die afwassing van sondes, die daaglikse vernuwing van ons lewe totdat ons uiteindelik in die ewige lewe as deel van die gemeente van die uitverkorenes sonder sonde sal wees.
En die derde hoofpunt is, dat God ons deur die Heilige Doop vermaan en verplig tot een nieuwe gehoorzaamheid. Ons moet hier die een en enigste God, Vader, Seun en Gees, aanbid, vertrou en lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand en al ons krag. Ons moet ons sondige bestaan beëindig, deur nie meer in diens van die sonde nie, maar volkome in diens van God te lewe. As ons soms uit swakheid sondig, moet ons nie aan die genade van God twyfel of in die sonde bly nie. Die doop is immers 'n seël, 'n betroubare waarborg, dat ons 'n blywende verbond met God het. Alhoewel ons kinders hierdie dinge nie verstaan nie, is dit nie 'n rede om hulle van die doop uit te sluit nie. Sonder dat hulle dit weet, verkeer hulle vanweë die sondeval van Adam, onder die oordeel van God, en sonder dat hulle dit weet, is hulle in Christus in genade aangeneem. God stel dit baie duidelik wanneer hy aan Abraham, die vader van die gelowiges, en daarom ook aan ons en ons kinders sê, ek bring 'n verbond tot stand, tussen my en jou nageslag en hulle geslagte, dis 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en die God van jou nageslag. Daarvan getuig Petrus ook met die woorde, wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is. Vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. God het vroeër beveel dat die kinders besny moet word, want dit was toe die seël van die verbond en van die verlossing deur die geloof. En omdat hulle verbondskinders was, het Christus ook sy arms om hulle gesit, hulle die hande opgelê en hulle geseën. Omdat die doop in die plek van die besnydenis gekom het, moet die kinders as erfgename van die ryk van God en sy verbond gedoop word. Ouers is verplig om hulle kinders soos hulle opgroei hieroor breedvoerig te onderrig. Om die sakrament van God tot sy eer, tot ons troos en tot opbou van die gemeente te bedien, kom laat ons dan nou saam bid. Ons almagtige hemelse Vader, ons is gereed om die doop aan kinders te bedien. En daarom bid ons dat u in u oneindige genade en liefde oor hierdie kinders en ook oor hulle ouers sal ontferm. Ons bid, Heer, dat die geloof in hulle hartjies mag groei, dat hulle deel van u kerk mag word, dat hulle in Christus ingelyf sal word, sodat hulle saam met hom in sy dood begrawe en ook lewendig mag wees. Ons vra dat hulle sal leer om hulle kruis blymoedig te dra, dat hulle Christus daagliks sal volg en aan hom toegewy sal wees met ware geloof, met hoop en liefde, sodat ons getroos kan lewe en kan sterwe. Ons vra, Heer, dat ons sonder vrees sal lewe en dat ons u wederkoms tegemoet sal sien. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Sal die doopouers asseblief hier voor die kansel kom staan om op die vrae te antwoord? Julle het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om aan ons en ons kinders sy verbond te beseël. Daarom moet ons dit vir hierdie doel en nie uit gewoonte of bygeloof laat bedien nie. Dat dit kan blyk dat julle dit glo en aanvaar, moet julle eerlik op hierdie vrae antwoord. Eerstens, aanvaar julle dat ons kinders van hulle eerste lewensoomblik af sondig is en in sonde gebore word en in die ellende van die sonde en onder die oordeel van God verkeer. Maar bely julle ook nogtans dat hulle deur Jesus Christus verlos is en daarom as lidmate van sy gemeente gedoop behoort te wees. Tweedens, bely julle dat die leer van die Ou en Nuwe Testament wat in ons belydenis saamgevat is en in die kerk geleer word, die ware en volkome leer van die verlossing is. En derdens, beloof julle is dat julle voorneme om hierdie kinders van julle, sodra hulle dit kan verstaan, hieroor na julle vermoë te onderrig en te laat onderrig. Wat is julle antwoord? Broers en susters, kom ons sing dan Gesang 289.
Dis reg, gesang 289, strofe 1 en 2, terwyl die kinders na vore gebring word, en direk na die doop sing ons dan die seënbede, gesang 268 vir hulle. Sing nou 289 en na die doop 268. Gemeente, kom ons sing biddend ten slotte gesang 290 strofe 1, 3 en 4. Gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen.